Dag sy manne. Vandag wil ek vir julle Myburgh Toerusting se kratvork wys, wat soos al hulle ander produkte die lewe gladder laat verloop. Soos enige boer vir jou sal sê, om groente of vrugte te oes is 'n groot werk. Kom ons kyk 'n bietjie hier na 'n klomp mense wat besig is om kool te oes. Die koolkoppe word gepluk, sowat 6 in 'n sak geprop, met moeite opgetel want hulle is swaar, en dan sowat 50 meter gedra tot by die vragmotor waar hulle sonder seremonie, maar met moeite op die sleepwa gegooi word. In die bloedige son stap jy nou terug na die oesplek toe en doen dit weer en weer en weer 'n keer, heen en weer. Wat 'n langdradige gesukkel. Nou ja, by Myburgh Toerusting het ons die proses bekyk en besluit die gesukkel kan ons makliker gemaak word. En toe bou ons die kratvark. Die kratvark hanteer 5 kratte op 'n slag. Kyk bietjie hier, hoe word dit gedoen by Makwadi Farms in Clocolan. Die koolkoppe word losgekap en wag nou op die pakkers. Die oesspan was altyd 25 mense. Hulle is nou 10, 2 pakkers by elke krat. Een gee aan, die ander pak. Die kool word baie minder hanteer en dit lewer 'n beter produk. Hoe vinniger die oes van die land afkom, hoe minder is die risiko vir diefstal en omgewingsfaktore soos reën en haal. Die 5-kratvark werk ook vir groentes soos pampoen en patats en die enkelkrat en 2-kratvark vir vrugte soos appels en lemoene. 'n 70 kW trekker sal 5 vol kratte vir jou optel. Hulle het 2 5-kratvarke hier. Wanneer die eerste een vol is, staan hulle op sy dat die leë een kan verbykom. Die proses neem net lank genoeg om 5 vol kratte by die vragmotor neer te sit en 5 leë's op te tel. Geloer gerus in by www.mtoer.co.za vir meer inligting oor die kratvark en ander produkte. Sukkel makliker. Ja nee, 'n boer maak 'n plan. Myburgh maak die toerusting.